Goeiemôre. Ons gaan vanoggend lees uit 1 Timoteus 4 vanaf vers 13. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het weer met hom bring. Want dit sê ons vir julle die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Die wederkoms van die Here Jesus Christus is dit waarop die ganse Christendom elke dag hoop en elke dag voorwag. Die laaste woorde in die Bybel voordat die boek Openbaring eindig met die seëngroet is die woorde in Openbaring 22 vers 20. Hy wat het getuig sê, ja ek kom gou. Amen, ja, kom, Here Jesus. Voordat almal saam met hom afkom, gebeur daar eers iets. Almal wat saam met hom is in hulle geestelike verheerlikte liggame, se aardse liggame wat reeds gesterf het, sal weer opstaan en na hom toe gaan en met hulle geestelike liggame verenig word. En dan sal die gelowiges ook na hom toe gaan en hom op die wolke ontmoet, die wat nog lewe, en dan sal hulle almal saam met hom afkom in sy oorwinningstog. Een van die belangrikste monumente in Parys is die Arc de Triomphe, in Rome is daar die boog van Titus, en daar is vandag nog 'n paar van hierdie strukture van die Romeinse Ryk van 2000 jaar gelede, wat vandag nog staan. En wat in daardie tyd gebeur het, was dat die Romeinse soldate, as hulle na een of ander plek vertrek het op 'n veroweringsveldtog, en voor hulle uit was hulle militêre eenhede, se standaarde, en onder die simbool van die legioen was daar die letters SPQR. Dit beteken vir die senaat en vir die mense van Rome. Dit het beteken dat die oorwinning van die soldate was ook die oorwinning van elke Romeinse burger. En wanneer hierdie soldate dan teruggekom het, gewoonlik na jare se veldtogte, het daar 'n geweldige menigte slawe en gevangenes in kettings in rye saam met hierdie geweldige prosesie beweeg, tot ongeveer 'n myl buitekant die stad Rome, en daar het hulle eers kamp opgeslaan. Hulle sou dan boodskappers stuur, en die stad inlig dat hulle teruggekeer het, die stad het dan begin om hierdie groot boog te bou, waardeur die soldate kan masseer met hulle gevolg na die kern van die stad. Die mense van die stad sou dan eers terwyl die boog gebou word, rondom die stad gaan met klere en met wierook om hierdie reuk van al die slawe beter te maak, voordat hulle die stad inkom, sodat hulle beter lyk en beter ruik en alles was gereed gemaak vir die triomfantelike terugkeer van die weermag. En wanneer alles in plek was, is die teken gegee deur die blaas van 'n trompet. En wanneer hierdie trompet geblaas het, het al die inwoners van die stad verlaat en uit die stad uitgegaan. En uitgegaan na waar die weermag was en hulle ontmoet en by hulle aangesluit, en dan saam met die weermag onder die boog deurgestap, en hierdie gedagte was, dat hulle deel was, en moes deelneem aan die oorwinning van die soldate. En dit is die beeldspraak, wat die apostel Paulus gebruik, om vir ons te verduidelik, hoe ons die Here Jesus gaan ontmoet. Wanneer Jesus weerkom in alle oorwinning mag en eer, sal die kerk lewendig en dood, in die lig opgetrek word, nie om daarbo te bly nie, maar om by sy triomftog aan te sluit en in sy oorwinning te deel.
Wanneer ons gedoop word, het ons doop 'n dubbele betekenis. Dit is eerstens die teken dat ons deel in die lyding en vernedering van Jesus, maar dit simboliseer ook dat die gelowiges by hom sal aansluit, sal deel in sy verheerliking en in sy verhoging. En die apostel Paulus waarsku dat as ons nie gewillig is om in sy vernedering te deel en in sy swaarkry en sy lyding te deel nie, sal ons ook geen deel hê in sy verheerliking nie. En wat Paulus hier vir die gemeente in Tessalonika skryf, is dat hulle nie bekommerd hoef te wees oor hulle afgestorwe geliefdes nie. By die wederkoms van die Here gaan ons afgestorwe geliefdes eerste daar wees. En ons sal hulle op die wolke van heerlikheid ontmoet en saam met hulle afkom na die aarde toe om te deel in Jesus se oorwinning. Kom ons bid saam. Ons almagtige Heer en Hemelse Vader, dankie dat ons weet U kom om ons te kom haal en dat ons deel in die oorwinning, omdat U ons aangeneem het en duur betaal het vir ons. En dit vir U belangrik is dat die kinders ook deel hê aan die oorwinning oor die bose, die oorwinning oor die dood. En een dag, wanneer U weer kom en tyd ophou bestaan, sal ons saam met U afkom en deel in hierdie oorwinning. Amen.